Regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank het ons vir Sarel van AME Power Solutions. Sarel, baie dankie. Welkom hierso by die Vivo Boerebemarkingsdag en dankie dat julle ook betrokke geraak het by hierdie dag en vir julle ondersteuning. Sarel, vertel ons 'n bietjie van AME Power Solutions en wat behels julle besigheid en watse behoeftes kan julle voldoen aan mense wat vandag hier skou hierso bywoon of met julle wil besigheid doen? Ja, baie dankie, Willem. Dit is ons eerste keer dat ons by die Vivo Boeredag is. Ons is van Pretoria, AME Power Solutions. So ons spesialiseer om solarstelsels te ontwerp, te verskaf en te installeer en natuurlik ook daarna, belangrik, die monitering daarvan en natuurlik maintenance op dit, as ek die Engelse woord kan gebruik. Ons is daar in Montana Park, as jy net van die snelweg so afkom Pretoria se kant toe. En ons het so 'n hoofkantoor net so 'n kilometer daarvan, ook langs die snelweg. Ons het so 'n bietjie 'n verkoops perseel waar ons dan nog steeds die solarstelsels dan ontwerp. Ons het 'n ingenieursgedeelte en dan het ons ook 'n gewone verkoopsgedeelte waar ons dan nog steeds met batterye, verskillende batterypakke ook ontwerp en dan bou en natuurlik dan ook verkoop. Ja, en so in kort, in vandag se tyd is dit tog wel 'n groot behoefte as 'n mens die regte produkte en die regte persone kies om saam te loop. Sarel, sê 'n bietjie vir my, as ou nou so tussen die mense rondbeweeg hierso, dan kom ons agter die mense sê ja, Eskom met die load shedding wat nou terug is, is dit nog die moeite werd om in solar te belê en om batterystelsels in goed in plek te sit met die load shedding wat nou so bietjie op 'n end is? Ons weet nie vir hoe lank nie, maar hulle sê dit is op 'n end. Ons verstaan ook dat daar moet Eskom ook nou maar verhogings nou weer in die kragtariewe is. So bly dit nog steeds 'n belegging om te belê in solarstelsels? Wat is julle AME Power Solutions se mening rondom dit, Sarel? Willem, ja, verseker. Ek is baie opgewonde oor dit wat die industrie kan bied. Ek dink load shedding of beurtkrag moenie 'n dryfveer wees om jou besigheid te hardloop nie. Mens moet gaan kyk wat die bekostigbaarheid gaan raak oor krag in Suid-Afrika. Ons weet die load shedding, beurtkrag gaan kom en dan gaan hulle weer gaan. Maar ek dink die fisiese kragpaaiement wat jy ook gaan betaal, gaan al hoe hoër raak. So dit is definitief 'n groot voordeel nog. En veral in die landbouindustrie wil kyk of jy meer of onafhanklik kan wees. Om self onderhoudend te kan wees, jou water, jou elektrisiteit, en dan het jy beheer van jou boerdery self of dan jou huis, soos wat dit kom. So dis altyd 'n goeie voordeel, en as jy gaan kyk wat die toekoms inhou, hulle praat van 2050 moet Eskom nie meer steenkool elektriese kragstasies hê nie. Ek weet dis dalk ver gesog, maar dis 26 jaar. So die vooruitsig in die volgende klomp jare is ek baie opgewonde oor, ja. Sarel, waar kan die feesgangers en mense wat nou graag met AME Power Solutions wil gesels, waar is julle stalletjies? Julle stal uit mos hierso. Maar in elk geval, julle is hier by die dag. Sarel sê nou vir my, ek ken nou nie die stalletjie se naam uit nie, maar AME Power Solutions stal uit hier vandag en hulle is hier betrokke, so maak gerus 'n draai daar by hulle stalletjie, praat met Sarel en sy span. Sarel, waar kan die kliënte julle in die hande kry as hulle julle wil kontak of as hulle met julle in kontak wil kom vir 'n kwotasie of as hulle afspraak met julle wil maak om julle te kom sien rondom voorlegging wat julle vir hulle moet doen of wat ook al die geval mag wees, waar kry jy julle in die hande? Ja, dankie, Willem. Ons het 'n webtuiste. Julle kan sales@ameps, wat Power Solutions is, .africa probeer. Ek sê hom weer, sales@ameps.africa, en dan het ons kantore by in Montana Park, in Pretoria, en die webblad sal jou al die nodige telefoonnommers kan gee en plekkie waar jy ons kan kontak. Dan sê Sarel, as julle dan ook net ons sal tag op ons Vivo Boerebemarkings. platform met al julle kontakbesonderhede. Ek dink is reeds daarop, so gaan kyk op die platform van Viva Boerebemarkingsdag ook. AME Power Solutions, hulle kontakbesonderhede is daar. Sarel en sy span, baie dankie. Maak gerus 'n draai daar, hulle ontvang julle daar by hulle stalletjie. Hulle sê dit ook lekker groot specials hier en Sarel sê hy het 'n rubberarm hier in die regterkant. So gaan draai hom daar by die stalletjie en dan gesels ons lekker besigheid. Dankie, Sarel, lekker dag verder en geniet die naweek saam met ons. Dankie, Willem.